Ha sê, dis weer lekker dat ons by mekaar kan kom en dis basies 'n Bybelstudie wat ons gou gaan hou, 'n selgroep eintlik. En dis net lekker om die woord met jou vanaand weer te kan deel en dat ons kan deel wees daarvan. Dis vir my so klein bietjie hartseer dat die selgroepe nie baie aktief geraak het in die tyd, veral na in hierdie koue tydperk wat ons eintlik moet instorm na die huis van die Here toe en moet instorm om die woord van God te kry, want dit raak 'n tyd. As ons nie by die Here gaan kom in die tyd tussen ons en God gaan staan, kan ons baie seker wees daarvan, daar gaan 'n tyd kom dat jy so ver van die Here af gaan wees, dat jy kind van God in werklikheid, jy gaan in 'n situasie verkeer, wat daar vir jou geen uitkomste gaan wees nie. Maar as jy in hierdie tyd kan ernstig raak met die Here in jou huis, Bybelstudie kan begin nou, groepies by mekaar kom, en seker maak ons leef die woord van God uit, dan is jy ernstig met God. Dan wil ek vir jou sê ook, weer eens wat die woord van God vir ons leer en sê, in Hebreërs, dat hy sê, ons met ten bloede toe, teen die sonde beklei, dit in sonde tyd, het die sonde in ons lewe geraak. Ons belange het die sonde geraak, en alles wat verkeerd is, het die sonde geraak. Maar prys die Here, ek en jy kan volhard. Kom ons bid gou saam. Ons dankie Here God, dat u ons lei nou, deur die Gees en dat u met ons elkeen praat, en dat u woord wat vanavond uitgaan, hierdie woord, 'n kragtige woord sal wees wat elkeen aanraak. Vader, dit gaan nie om my nie. Dit gaan nie oor die woord wat ek uitdra nie. Dit gaan oor die persoon wat vanaand dit nodig het, wat luister, wat ernstig is met u, wat vanaand hierdie woord dringend nodig het en dit ontvang. En dit gaan oor u, o God, wat ons nommer 1 in alles is in die lewe. In Jesus naam. Amen. Vanaand die onderwerp wat ons gaan bespreek in kort is, dit gaan oor seën. Seën mekaar, seën jou vyande. Die woord van God leer is om te seën. En God is ons seën, is ons blessing. As ons eintlik kyk na Paulus ook, weet Paulus self het gegaan en hy skryf in Efesiërs 1, sê Paulus vanaf vers 3, hy sê geseënd, die totale 33 vertaling, daai woord geseënd is in hoofletters geskryf. Met ander woorde is uitroep, geseënd is die God van my Vader, is die God en Vader van onze Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Met ander woorde, hy spreek die seën oor God uit, en hy dank God ook vir die seëninge wat God vir ons gegee het deur Christus. Is dit nie wonderlik nie om op te kan staan te kan sê geseënd is my God. Geseënd is die God van Abraham, Isak en Jakob. Geseënd is ons magtige koning, want uit hom uit kom die seën, en wat jy saai is wat jy tog maai. So ek spreek my seën uit my hart uit, dit wat God vir my gee as seën, teenoor God by verheid, ek sê, geseënd is my God, want dis wat Paulus hier sê. Maar kind van God, dan sê die woord van die Here vir ons iets baie interessant, hy sê ons met mekaar seën, ons moet in die seën van God lewe, as ek glo dat God is my seën, deur Christus, dan wil ek in die seën van God lewe. Jy weet, dit is baie interessant, die Israeliete het baie maniere van seën en hoe hulle seën uitleef. Ag, ons vat dit jare terug. Ons vat die tyd van Abraham, seën sy seun. Hy seën vir Isak, sy seun, en sy seun is geseend. En Abraham spreek altyd die seën uit oor sy vee, oor sy arbeiders, oor alles, oor sy landskap en dis geseend. Isak spreek die seën uit en is geseend. En Isak kom en hy wil sy oudste seun, en dis Jakob, as weet, hy het hierdie seun gesteel, want hy weet hoe belangrik is die seun van God. En die pa spreek die seun oor sy seun uit, oor Jakob, en Jakob is geseend. Hy het hierdie seun geneem, en hy is geseend. Daarom, kind van God, is dit belangrik om te seën en nie te vervloek nie. Die woord van God, in Hebreë gevat, vinnig, het 12 verskillende seëninge wat hy uitspreek. Maar daar is 50 vloeke, en nou weer eens, al wie mag vervloek, is God. God mag sê, omdat jylle nie geluister het in Israel, sal jylle nou deur die vervloeking gaan. Farao gaan nou deur die vervloeking, saam met Egypte, omdat hy nie gehoorsaam was, en omdat hy die volk terughou het, want het kom van God af. Ek en jy mag nie vervloek nie, maar ek en jy mag seën. Die woord van God sê dit vir ons duidelik, hy sê vir ons in Romeine 12 ook, hy sê daarin in vers 14, seën die wat julle vervolg, en seën en moenie vervloek nie. Met ander woorde, ons mag niemand vervloek nie, ons mag niks vervloek nie.
Jy weet self dat Judas het Jesus verraai vir geld, vir silwer. Eie belange, hy wil grond koop, eie belange. En daardie bloedgrond waar hy homself opgehang het, is 'n vervloeking, tot vandag te groei daar niks nie. Maar as ons kyk, as ons in die seën van Christus lewe, dan is daar oormate van seën. Deuteronomium 28 sê die Here, luister na my stem, wees gehoorsaam aan my, onderhou my gebooie en jy sal geseënd wees. In die volgende 14 verse, behels alles in die wêreld wat oor seën kan gaan. Nou ek wil vandag elke pa vol bemoedig. En as jy nie 'n pa het nie, kry vir jou geestelike pa. Skakel in groepe in. Of moeder, gaan jy en seën jou seun. Seën jou dogter. Seën jou kinders vandag. Spreek die seën van God uit. Rig jou regterhand uit, want dit is die aardse dinge, links is die hemelse dinge. En spreek die seën uit. Geseën sal jy wees my kind met oorvloed liefde. Geseën sal jy wees my kind met voorspoed en guns. Met gezondheid. Geseend sal jy met wysheid. Geseend is jy my kind. Met liefde en oorvloed guns van God af. Geseend is jy my kind. Met 'n diep verhouding met God. Die geseende van die Here sal jy wees. Ons sien dat die Israeliete, dit is so baie interessant, dat wanneer 'n seun mondig raak, dan vat hierdie pa, vat daai seun, en sit daar op sy skouers, en hy hardloopend om in die straat af, en almal wat hulle sien, spreek die seën van God uit, en hulle is geseën, per vierkante kilometer, is hulle die mees geseënde nasie, miljonairs, mees geleerde mense, want die seën, hulle leef in die guns van God, daar die woorde van God, wat seën spreek, die Here sê vir ons in Petrus, hy sê in 1 Petrus, hy sê, dat ek en jy, moet woorde, soos God spreek, Ons moet dien in die krag van God en ons moet spreek lewe oor mekaar. In jou huis, wanneer jou huis instap, rig jou regterhand uit en spreek die seën van God elke dag oor jou huis uit. Oor jou vrou, oor jou kinders of oor jou man of oor elkeen in die huis. Spreek die seën uit. Laat jou geloof in werke en lewe na vore kom. Spreek seën uit. Wanneer jy uitstap, Geseend is my huis weer eens, en geseend is hierdie dag, tot eer van God, en ek beweeg in die seën van die Here. Ek kyk elke keer, elke aand, elke seën wat ek uitspreek, kom 'n vervulling vir ons, en ek dank God daarvoor, want ek glo dit nie net nie, ek lewe dit, want God gee daai seën vir ons. Kind van God, ons sien, dat David was die jongste broer, hy was nie die oudste nie, so dis nie altyd die oudste wat geseend word nie, David wat die jongste was, Gee God die seën oor, want sy hart is vertroubaar vind vir God. Hy is gehoorsaam en onderhou die gebooie van God. Dit gaan oor jou verhouding met God. Dis hoekom ons net wil seën. Ons wil nie vervloek nie. Ons wil nie as woordeskat gebruik om kwaad te saai nie. Maar ons wil seën. So, vandag vra ek vir jou, begin draai om. Staan nou op en begin spreek seën oor jou eie lewe uit. Seën die lewende ware God, soos wat Paulus hier gedoen het, wat hy elkeen groet, in die seën van die lewende ware God. En wanneer jy met iemand praat, onthou die shalom, shalom seën, wat die Israeliete uitspreek, is by verre die grootste seën, wat hulle uitspreek oor iemand. Hulle loop iemand voorbij en sê shalom. En die tweede shalom beteken, as jy nie daar die seën neem nie, dan neem ek het terug, en ek stap met die seën aan, met ander woorde, ek vat nie vervloekinge, wat jy oor my uitspreek, ek vat die seën, en dan lees ons verder ook, as ons weer kyk in die woord van God, net as ons net gaan kyk in die boek Numeri, wat waar ek gaan, en hy wil hê Bileam, moet die seën oor hulle uitspreek, maar Israel vervloek, so dat hulle die oorlog kan wen, want hy het geweet, alles begin eers geestelik, As jy geestelik wen in die seën van God, in die seën uitspreek, kom die vleeslike dinge, die fysieke dinge, in lyn en seën in jou lewe. Maar jy kan nie negatiewe goed wil bedink, negatiewe goed spreek, jy kan nie kwaad wil praat, en in sonde wil staan, maar jy spreek seën. Die seën van God, loop hand in hand met Jesus Christus, wat beteken verlossing, die Messias, wat beteken, ek het klaargemaak met die sonde en die ou mens, ek lewe nou in die seën van God, in die vreugde, in die oorwinning van die Here. Vader wil hê jy moet geseën wees.
Hy wil die seën vir jou gee. Hy bedink die beste van jou. Hy bedink voorspoed en guns van jou. Hy bedink seën oor jou. Spreek jy op die seën oor ander uit. Selfs oor hulle wat jy nooit kon vergewe het nie. Begin spreek seën oor hulle uit. Hulle wat jou te na gekom het. Seën hulle in die naam van Christus met opregtheid. Seën en sien hoe God jou seën. Want die lewe bestaan nie uit vervloeking uit nie. Die hel is die vervloeking. Die hel is die plek waar niks meer goed is nie. En ons moet nie die hel spreek en lewe gee tussen ons nie. Kom ons spreek lewe oor mekaar. Kom ons seën mekaar. Van hierdie dag af, staan op, seën ander. Groet hulle met, soos wat die Israeliete groet, met die seën. Jy weet, in Israel, voor 'n bakkery, ek het dit al baie genoem, 'n bakkery oopgemaak word in die oggend, het die priester eers gegaan, uit die eiers gebreek en uit die brood wat gebak word geseën. En daardie manne, besakemanne, is geseën, want die voedsel wat verkoop word is geseën. In 1 Timoteus 4 sê die Here, ons moet bid oor ons voedsel, ons moet ons voedsel seën, voor ons het eet, anders word ons siek. Dis kom so baie mense, neem vandag sommer 'n pakkie chips, neem enigiets, maak het oop, begin eet, maar die seën is nie afgebid nie, die seën is oor die liggaam afgebid nie, die seën vir God is nie oor dit afgebid nie, en siektes dra oor, want jy kan maar kyk, jy haal tekenis op alles, dis reeds aan die bose geoffer, maar die oomblik toe jy die seën oor dit afbid, het jy hierdie alaal mag, het jy verbreek, so geneesing, gesondheid, voorspoed en guns moet met jou wees. Spreek seën, bid liever te veel, leef liever nader in Here, in die joy van seën, in die vrolijkheid van seën. Seën jou delwery, spreek seën oor jou finansies uit, spreek seën oor jou diere uit, spreek die seën van God, oor jou oeste uit, oor jou finansies, oor jou huis. Lewe in die seën van God, want dis waar joy vandaan kom, dis waar oorwinning vandaan kom, die wete, ek is geseën tot eer van God. Ek sluit af, en ek wil net vir jou, ek wil jou bemoedig deur vir jou vandag te sê, God se seën kan nie van jou onttrek word nie, maar jy kan daarvan weg lewe. Maar as jy binne die seën van God wil bly lewe, sal ander die vrug daarvan sien, en jy self sal 'n goeie oes wees, teenoor die lewende ware God, met oorvloed liefde, joy, langmoedigheid, geduld, vrede. Jy sal dit hê, jy sal dit uitlewe, en jy sal in oorwinning staan. Ek wil jou bemoedig, begin 'n selgroep, begin 'n Bybelstudiegroep, begin jy om in die seën van God te lewe, begin jy in die voorspoed van God te lewe. Doe net iets vandag in die seën van die Here, beter as gister. Doen môre weer net, gee net een tree meer in die seën van die Here, nie in eie krag nie, maar in die grootheid van ons God. Ek bid vir jou, Vader, ek wil net die seën oor elkeen uitspreek, oor hierdie kyk, hierdie persoon wat kyk, wat vanaand sê, Here, ek het die seën werklik in my lewe nodig. Maak klaar met sonde, maak klaar met die wêreld, maak klaar met wat verkeerd is. Neem die seën van God. Neem die seën van God in jou gesondheid. Neem die seën van God en daar waar jy nou sit, word gesond in Jesus naam, wees geseend. Jy wat werkloos is, staan op as geseene van die Here. Proklameer lewe. En kyk wat God vir jou doen. Staan op, jy wat vandag finansiële krisis is. Spreek lewe oor jou finansies. Verklaar bankrotskap as nietig in jou lewe, nie meer deel van jou lewe nie. Maar die vrede en oorwinning van God. Mag jou finansies geseend wees, tot eer van God. Mag jy die goddelike reëls om finansies nakom, sodat jy geseend kan word. Elke situasie, elke huwelik, elke verhouding, jy wat bid vir 'n lewensmaat, jy wat ongelukkig is in jou huwelik, mag die seën van God oor jou kom, dat daar vrede op vrede sal wees, die shalom vrede, wat niks kan keer nie, maar die grootheid van God in jou lewe, vir wysheid, vir kennis, vir guns, geseend is jy, tot eer van die Here. Amen.